Ons reis deur die psalms het ons bij een van die meest geliefde en waarschijnlijk die bekendste psalm in die Bijbel gebring. Psalm 23. Omdat hierdie psalm so geweldig rijk is aan beide bemoedigingswaarde as ook profetiese waarde, gaan ons verseker om stuk voor stuk moet behandel. Vandaag gaan ons net proberen om die eerste reel van die eerste vers te oordink en op te breek. Kom ons lees dit saam. Psalm 23 vers 1. Een psalm van David. Die Heere is mijn herder. Daar kom definitief drie accenten naar ons toe vanuit hierdie psalm. En is daar die drie accenten wat ik in hierdie een sin vandag so bietjie wil oordink. Die eerste accent is die Heere is mijn herder. Die tweede een is die Heere is mijn herder. Die laatste accent is die Heere is my herder. Dis vanuit hierdie drie posities wat ek vandag met ander skrifte so bietjie wil dink oor wat die psalmdigter hier sê. Kom ons kyk na die eerste aksent. Die Heere is my herder. Hy is die God van Abraham, Isaac en Jakob. Die God wat bo alle twyfel die enigste God is wat levend, waar en waaragtig is en vertrouwenswaardig is. Die finale bewys daarvan is gedemonstreer deur dat hy opgestaan het vanuit die dood en sodoende homself onderskei het van elke ander mensgemaakte of geproklameerde God. Dis Johannes 14 vers 6 wat sê, ek, en dis Jesus self aan die woord, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Jesus verduidelik in Johannes 4 dat die Vader Gees is. Dis ook die bestemming van ons ewige heerlikheid, dat niemand na daar die bestemming toe kom, sonder dat hulle deur hom kom as die deur nie. Die Heere is my herder, is die tweede aksent waaroor ek vandag wil praat. Dit dui op Dawidse persoonlike verbintenis met die Heere. Nie net met die Heere nie, maar ook met die herder. Omdat hy sy knieg van gehoorsaamheid gebuig het voor die heerskappy van God. En nie net intellektueel aan hom glo nie, maar ook gehoorsaam is aan wat hy sê. Johannes 3 vers 36 sê 'n baie belangrike ding. Hy wat in die Seun glo, het die ewige lewe. Maar hy wat die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die toorn van God bly op hom. Die derde en die laaste aksent is, die Heere is my herder. Ons lees daarvan in Johannes 10 vers 1 tot 5 en 7 tot 11. Voorwaar, ek sê vir julle, Jesus is hier in die woord. Wie nie by die deur van die skaapstal ingaan nie, maar van die ander kant af inklim, hy is 'n dief en 'n rower. Maar hy wat by die deur ingaan, onthou jy die deur wat ons net nou van gepraat het, ek is die weg en die waarheid en die lewe, hy wat by die deur ingaan, is 'n herder van die skape. Vir hom maak die deurwagter oop, en die skape luister na sy stem. En hy roep sy skape by hulle naam, en lei hulle uit. En wanneer hy sy skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit en die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken. Hulle sal 'n vreemde nooit volg nie, maar van hom wegvlug, omdat hulle die stem van die vreemdes nie ken nie. Jesus het toe weer vir hulle gesê, voorwaar, ek sê vir julle, ek, Jesus, ek is die deur van die skape. Almal wat voor my gekom het, is diewe en rowers. Maar die skape het nie na hulle geluister nie. Ek is die deur. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word. En hy sal ingaan en uitgaan en weiding vind. Die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. Ek, Jesus, ek het gekom dat hulle lewe en oorvloed kan hê.
Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. Die Here is my herder, is Dawid se geloofsbelydenis. Hoe lyk jou geloofsbelydenis vandag? Is hy jou herder? Na wie se stem luister jy? En wie volg jy met jou hele lewe? En as jy gehoorsaam aan die woorde van jou herder, wat die bewys is dat hy werklik jou herder is, of glo jy maar net aan hom op 'n intellektuele wyse? Jakobus 2 vers 17 en 19 maak 'n radikale proklamasie en daarmee wil ek afsluit. Net so is ook die geloof, as dit geen werke het nie, in sigself dood. Jy glo dat God een is, jy doen goed. Die duivels glo dit ook en hulle sidder. Mag hierdie wonderlike woorde vanuit die eerste sin van Psalm 23 vandag die fokus wees van jou oordenking. Tot die volgende keer. Shalom. Lei hy my hier na waters waar